Is oor die eeuefees van die Woordeboek vir die Afrikaanse taal. Vertel ons Ketty, meer. Jy weet hoe lief is ek vir tale. Ek is lief vir alle tale. Maar ek is verskriklik lief vir my moedertaal Afrikaans. En dan ek weet, het jy 'n woordeboek, Ogeto? Ek het 'n paar. Jy het 'n paar, ja. Ek het nou daar 'n foto geneem van al die woordeboeke wat daar by my is. Want kyk, ek gryp vir hulle kort kort. Ons gebruik nie net Google Translate en ChatGPT en so nie. Dit is nie altyd betroubaar nie. So wel, ek gebruik opregtig elke liewe dag gebruik ek my woordeboeke en ek het hulle daar afgeneem. Maar woordeboeke is nou, is dit nou net ons nog wat dit gebruik of Nee, ek het of wie onlangs gebruik dit nou nog? Met my So kinders, met soos hulle spelle leer, het ek ook die Dis baie woordeboek goed. ingespan, ja. Maar omdat soveel minder mense dit gebruik, word dit al hoe duurder. Ja, dis waar. Veral Hulle is Afrikaanse duur. woordeboek, dis 'n baie baie duur ding. So daar moet geld ingesamel word om aan te gaan daarmee. En wat vir my fantasties is van die, ons noem dit nou maar die WAT, is dat jy kan 'n woord borg. Wonderlik. So hulle trek nou al tot 'n sekere stadium. Nou wil hulle van V tot Z. Daai moet nou nog klaar gemaak word, né? Alright, dit klink baie interessant. Maar wat vir my wonderlik is, is dat daar onlangs besprekings gehou is oor die rol van kunsmatige intelligensie. Want ja, ons moet dit inspann, maar dit moet ook korrek wees. Jy weet, soos ek weet nie jy oor hoe gil ek altyd as ek nou die internet gebruik of kunsmatige intelligensie. Ek sê altyd dis die Hollander wat vandag vertaal, want as hy byvoorbeeld fluitjie blaser word klokkenlader. En dan dit Nee, dis baie interessant. So, maar dit moet ook op die internet en kunsmatige intelligensie, daardie moet ook reg wees. Maar WAT, jy kan 'n woord borg. So, Nou kom ons ek en doen dit. Henry het en ons het al gesels wat 'n woord en ons wil graag hê Republikein moet ook 'n woord borg. So ons gaan nie nou al sê wat dit is nie. Ons wil dit baie graag doen en ek wil ook en jy moet ook. Okay. En kom ons doen dit ook, ons lesers en ons kykers, asseblief raak betrokke, maar dis nou dit vir die nuus.